Welkom op Radio Kragbron se skoolike leierskoop saam met Benny Botha. En as jy daai skoolklokke oorlei, dan hoor jy dat dit al reeds donderdag aand is en jy is ingeskakel by my Benny Botha en jy is by skoolike leierskoop by 93.1 FM stereo en natuurlik ook op die sender van 104.9. Jy kan by skoolike leierskoop 'n program wat spesifiek fokus vir die skole en ons skoolgemeenskap waarmee ons besig is wat ons doen. So jy kan verseker vir ons instuur na die ateljee toe 'n SMS na 45931 45931 en natuurlik onthou R1.50 per SMS wat jy instuur. Vanaand soos beloof, hanteer ons die Old Boys Clash en die Old Girls is ook saam vir die Clash natuurlik teen die HGA en NHTS Witbank. So, laat weet my sommer nou al, wie dink jy gaan wen môre aan? 45931 45931 en natuurlik R1.50 per SMS kan jy vir ons graag instuur. Ja, ons gesels met die hele span en die organiseerders van hierdie dag wat môre plaasvind, so bly by ons ingeskakel vir dit en dan later maak ons ook 'n draai by Hoërskool Middelburg en daar gesels ons met die hoof van dissipline daar, meneer Bertus Steyn. Die Hartlandse gunsteling, Radio Kragbron. Dis waar jy wil wees. Welkom terug by Skoolike Leierskoop. Lekker Joshua en Nadie Reen. Ja, so beloof, kuier ons met die maroon span en die blou span vir die clash wat môre aand gebeur. Goeienaand julle, baie welkom. Hey, lekker spreek hoor, wonderlik. Ek sal gou almal voordat aan ons luisteraars die organiseerder meer is Sander Broekman is hier, dan die kaptein en die manne by die rugby is dan Wynand Wagner en Dewald Pieters en dan ook JP Tex, saam dan ook is die netbal dames dan nou hier by ons, Shanay Shonders en dan Suri Tante Klerk. Baie welkom julle, baie dankie vir die saamkuier. Sander, ons skop dadelik af na jou toe, vertel ons môre aand lekker die groot clash. Ons wag al 'n jaar hiervoor hoor. Lekker. Beloof of jy. 'n Groot tradisie wat nou laas jaar begin het, die konsep van clash nie 'n vreemde ding in Suid-Afrika nie, groot magte wat elke jaar koppe stamp en iets hier in ons area wat ons ken is natuurlik HTS Middelburg teen MAS, maar nou ook lekker laas jaar hier met ons begin HGA teen HTS Witbank. Hierdie jaar natuurlik nou is Hertog die gasheer. Ja, nee, dis vir ons lekker om dit bietjie by ons te hou hierdie jaar. Ja, ons gaan al vroeg begin hierdie jaar, anderste as laas jaar, en ons gaan bietjie die skole in goed betrek en die gemeenskap betrek op die einde van die dag. Vertel ons bietjie van die reëlings. Hoe lyk die dag van môre? Alright, ons begin hier by 3:00, begin ons met die laerskole met 'n sewes toernooi. Dit gaan afskop 3:00 en tot so 5:00 kant toe, daarna is 'n prysuitdeling vir die kinders. Daar is ook netbal van Taalfees wat ook kom speel. En dan na die prysuitdeling en so aan, gaan ons dit bietjie oopmaak vir die kinders om bietjie op die veldbal te skop en daai tipe van ding. Intussen gaan die dames, die Old Girls begin 6:15 en hulle begin met hulle wedstryd. Sodra hulle wedstryd dan klaar is 6:45, 7:00 begin die hoofwedstryd. En dit is dan nou typies waarna almal ook nou lekker kan uitsien wanneer die old boys dan mekaar gaan stamp op die veld, nê? Ja, nee, definitief. Soos wat ek sê, ons wag al 'n jaar hiervoor. Vertel gou vir my, Sander, wat is die reëlings? Is daar kostes betrokke hierby? Waar parkeer mense? Help ons 'n bietjie met die logistieke. OK, kom ons begin gou by die parkering. Daar's parkering by die stadion, daar's op die hokkieveld en dan sou op die B-rugbyveld van die skool. Verder kan die ouens in die baie ook stop voor die skole of voor die skool en voor die stadion. Ons het karwagte gereël, ons het ekstra wagte gereël. So ek dink dit gaan taamlik veilig wees. Wat jou ingang aanbetref, jy gaan by die stadion moet kom betaal as jy inkom en is R10 per persoon, R20 per voertuig. As jy op die ander parkeerareas gaan parkeer, gaan jy absoluut niks betaal nie. Dis nou maar net wanneer jy by die stadion dan gaan instap.
Vertel ons gauw, Zander, wat is die reëlings dan? Nou, kan mense ietsie kom braai? Kan ek ietsie saambring om te drink dalk? Of wat is die plan? Oké, okay, Benny, jy is meer as welkom om een koelertjie saam te bring. Ons het wel helpende hand ingekry. As ons liefdadigheidsorganisatie, hulle gaan wel kos ook verkoop. So ons vra dat die ouwens nie braaiers bring nie. Ons gaan hulle ongelukkig stop, want dit help ook nie, ons kry die ouwens in. Jy weet, dit gaan vir 'n goeie doel. So ons wil graag hê hulle moet 'n paar rand het uit hierdie ding. Maar behalwe dit, ek dink dit is ook die concept wat laas jaar baie sterk deur die raad is ook gevestig is dat daar's 'n groot liefdadige hand aan hierdie clash ook, nee. Ja, nee, definitief, natuurlik. Ek meen dit gaan daaroor om weer op die einde van die dag die dorp te ondersteun soos wat die dorp ons ondersteun. En as ek net terugdink aan laas jaar was daar hierdie verskriklike positiewe vibe, nee, 'n positiewe gevoel rondom hierdie hele situasie en van die hele gemeenskap en dit was so lekker was, so daarom die pertinente uitnodiging dat hulle met môre by julle aansluit. Ja, nee, definitief. Kyk, kom ek stel dit vir jou so, nee, as jy my ouderdom bereik, dan is dit ongelooflik lekker om op 'n veld te draf en ons 3,500 mense langs 'n veld. En met almal wat ek gepraat het van laas jaar af na nou toe, wat nie daar was nie, is spyt daaroor. En almal wat wel daar was, het gesê hulle gaan weer daar wees. So dis die getalle wat ons kyk van vir laas jaar hier by die 3000 mense langs. Dis lekker. Dis 'n baie lekker vibe, nee. Ja, nee, dis ongelooflik hoor. Zander, jy staan stuur van die skool se ondersteunersklub wat spesifiek ook verantwoordelik is vir hierdie reëlings môre. Ja. Belangrik dat die ondersteunersklub so iets moet dryf. Ja, weet jy wat, ek dink dit is. Nee, ek meen, op die einde van die dag, mens moet bietjie ook die skool ondersteun deur sulke goed te dryf namens hulle, jy weet, en het van bietjie vorentoe te vat. Nou, 'n vraag wat ek dadelik aan dink, is Anderette, het julle daarmee regte skeidsregter gekry? Ja. Wat reg blaas, wat sy reels nou goed ken. Kom ek stel dit vir jou so, Benny, ons het... Check rekening of savings. Ja, wys my die kleur van jou geld, man. Ja. Nee, weet jy wat, wat ons gedoen het hierdie jaar is, ons het 'n skeidsregter gekry uit Gauteng uit, wat heeltemal onafhanklik is. Om die waarheid vir jou te sê, hy word gegradeer ook, so hierna gaan hy heel moontlik karika begin blaas. So ek meen, is 'n ongelooflike goeie skeidsregter, maar is 'n neutrale skeidsregter, wat vir ons baie belangrik was. Sien baie uit, so die groot reëlings dan môre is, mense is baie welkom by die 7's rugby te wees wat 3 uur begin, maar andersins kan hulle direk na werk na die stadion toe kom vir die groot wedstryd dan die dames kwart voor 6, wat die dames dan 'n dag gaan speel en dan 7 uur afskop met die old boys. Ja, definitief. Sien uit na dit. Ons net hierna gaan ons verder gesels met die kapteine en die spanne aanstuur en dan gaan ons kom ons sê maar die clash begin vanaand al. Dan sê baie welkom terug by Skoollike Leierskap. Ja, so beloof gesels ons met die maroon span en die blou span, die old boys en old girl clash, wat môre dan nou gebeur. Jy kan dit nie misloop nie. Die hoofwedstryd van die rugby is môre aand 7 uur van HGA teen HTS Witbank se old boy clash. Iets na om lekker uit te sien in die kapteine en die spankeier hier saam met my in die ateljee. Deewald, ek wil sommer dadelik met jou wegspring dat ons jou kan tuis skryf voor die mikrofoon. Ek het so beloof, ek sal moeite doen met jou en JP. Ek het vanmiddag bietjie navorsing gaan doen oor jou. En dan is daar 'n groot vraag wat daar's Bloubol toekennings. Ietsie in die skool gewees. Bloubol, nee. Die Bloubol toekennings wat gemaak is oor die skool by HTS. Vertel my iets van dit. Nee, of die stil staan dat jy nie kan stil staan as daar 'n wie is nie. Jezus, of dat jy bietjie gesukkel het met chemie. Ja, chemie, ja, nee. Jy is sommer lekker tuis agter die mikrofoon en alles sit in. Jy gaan nie praat oor jou. Jy gaan nie praat oor jou ruk in standaard 7 of toe word dit graad 9 en toe sit weer standaard 7 en so en maar ons gaan maar net aanweg. Baie welkom julle en baie sterkte. Dankie dat julle dit doen. Deewald, ek gaan sommer aan hoekom dit doen? Hoekom is môre belangrik vir julle? Ja, ek dink is 'n goeie opbou vir of laas jaar het ons, ek en Wynand het ons een aand in 'n restaurant gesit, toe so groot, of so 2 weke voor die Old Boys Clash, toe sê ons, ja, maar hoekom reel ons nie die Old Boys ding, dit is een ding wat om al die oudskoliere by mekaar te kry, en een aand lekker saam te kuier en goed, en toe het hy met Ashley gepraat, en toe het hulle ding van daar af gereel, en toe het ons het gereel, en ek dink het was 'n groot sukses om al die oudskoliere by mekaar te kry. Dis 'n bietjie reunie ook, nee. Ja, dis 'n reunie en die lekkerste ding van alles is nie net jou skool nie, maar dis die mense met OTW gespeel het wat in die ander skool was ook, en na die tyd om 'n lekker braaivleisvuur te staan en lekker te praat oor rugby, oor algemene goed, en
ek dink dit is nogal belangrik om my mensenverhoudinge te kan bestuur en te kan geniet. Wynand, jy speel nou self, is dit bietjie moeiliker as 'n mens nou klaar is met skool en jy speel nie meer en jy oefen nie met 3 keer 'n week of 4 keer 'n week rugby nie, is dit bietjie moeiliker om dan net gou-gou weer reg te word vir 'n oldboy kan? Ja, Benny, dis verseker, mense lyf kan nie definitief nie meer doen wat jy kon doen nie. Ek weet my vriende het met laas jaar se game het hulle onder mekaar wetenskappe gehad van hoe lank ek gaan hou. Ek was redelik in die gesig gevat, ek dit hoor, maar nee, dit is verseker moeilik, die spiere is nie meer wat het was nie, en jy is eintlik nog baie jonk van gees, en op die ID-boek is jy nog jonk, maar jou lyf kan dit definitief nie meer doen nie, so, dit is baie moeilik, dit is uitdaging. En dan wat lekker bygekom het, dames, is natuurlijk die old girls, wat er nou speel, nee. Shanay, vertel ons bykie, dit moet ook vir netbal nogal 'n uitdaging wees. So ja. Speel julle voltyd, dit wil ek eintlik nou dadelik nie begin. Ja, ons speel soos wat 'n eerste span netbal sal speel. Ons het dit bietjie aangepas, in plaas van 15 minute kwart speel ons 12, dat ons die ander 3 minute kan rus. Nou links aan. Ja, laat ons net bietjie kan rus. Maar ja, dit is soos Wynand sê, jy is baie jong van gees en jy speel nog lekker rond en so, maar ja, mense lui wil nie meer nie, ek dink Saterdag is ons allemaal nul op 'n kontrak en niemand kan loop nie, maar ja, dis fun en ons sien baie uit vir die netbal, ons is laas jaar baie in die gesig gevat toe daar net rugby was, so hierdie jaar het ons besluit, hoekom die netbal nie? Ja, en dit bietjie saamlik, so die top, hoe gaan die gees by die Hertsog dames? Ok, dus soos Shanay nou net gesê het, die old boys en old girls, ons voel ook bietjie in ons gesigte gevat. Ons is glad nie uit nie. Alala. Dames is mos ons goeie so, ons kan maar môre aand kom kyk. Ja, nee. Ja, I have for night buff. Ja. Jy kan praat van old boys, maar asseblief, moenie van die ons praat dames. As old hey, girls die nie. Dames. Wonderlik, maar baie sterk. Shanay, die gees by julle? Nee, baie goed. Ek dink almal is lekker beter kan jol. Ja, dit is almal is nogals baie opgewonde daaroor. Ek dink omdat ons weet laas jaar was so groot sukses met die rugby. Sien die meisies nog meer uit vir hierdie jaar se netbal. Ja, so baie lekker. JB, as ek na jou toe kan kom, het die manne slimmer geword in rugby. Nou dat hulle klaar is met skool, dat het hulle wyser is daar nuwe bewegings, nuwe kodes, het hulle global strategie. Weet jy, Benny, ons het nogal paar manne in ons span wat al vir die blou bulle, vir die leeu's, jy weet daar rond te draaie gemaak het, bietjie Limpopo bulle gespeel het en sulke goed. Baie min van hulle het vir die Pumas gespeel. Ek weet nie wat het daar gebeur nie. Ek dink die geld op die oomblik en Pumas was nie so goed soos die blou bulle se nie. Ja. Maar goeie straightforward moves soos Fighter Pilot 1, Fighter Pilot 4, jy weet sulke goed. Niks extravagant nie. Niks vreemds. Centers skerm met mekaar en hardloop ons in die fullbacks vas, jy weet sulke goedjies. Basic rugby. Pret. So daar is behalwe goeie rugby, is daar ook heerlike circus te sien. Môre aand se bring die kinders in die kamera saam. Daar beloof ons nogal pret te wees. Ja, en ek dink maar soos Zander vroeër gesê het, ons wag 'n jaar vir hierdie. So ek dink hierdie gaan amper soos 'n Springbok All Black toets wees hier in Witbank. En ek dink die mense moet kom kyk, hierdie gaan groot rugby wees. En natuurlik alles in goeie gees. Definitief. Alles in goeie pret en ek spot altyd as ek hier tussen die steenkoop is daar maar min vermaak. So hierdie is iets met 'n goeie hart met 'n liefdadige hand Zander waarmee ons kan help om regtig mense te kan kry om in goeie gees te kom pret, same 'n biertjie te kan drink, help en hande te ondersteun by die kostalletjies, en lekker rugby te kyk, en jy het onmiddellik 'n span voor jy kan skree, dis is amper beter as elke ander Saterdag se rugby. Ja, nee, kom ek stel het vir jou so, dit is erger as, môre aand 7:00, is dit erger as enige klub rugby wat jy ooit gesien het. En ek kan vaar baie meer fisies dan nou, jy laas ook, maar soos dat ek beloof het, gaan ons dan nou ook, die clash vanaand al begin. Dankie dat julle saam met my speel. So ek wou nog altyd in my lewe 'n tipe van 'n game show speletjie ding aangebied het en nie gaan ek het 5 vrae voorberei. So ek sien die HTS span trek saam, die Hertsog span trek saam. Die clash begin vanaand. En ek het 5 vrae voorberei, so as julle die antwoord ken, die eerste ene wat ek hoor, is dan die wenner, so dat ek nou net vir my blokkie trek, dat ek kan byhou met wie loop voor vanaand. Julle moet maar uitskud, nou nie nood vir nood nie, want ons kompeteer met nood vir nood, wat tans op die Hertsog of technisch, op TV is. Soos rap, goed, ek het die vraag, is julle reg? Die eerste vraag, 5 vrae.
Die spanning, is altijd dramatische spanning bij jou. Goed, die gaan eerst in. Wat is die hoofdstad van België? Hartog? Gelukkig is jullie goed met rugby. Luister, ons speel rugby. Goed, eerst in een nie. Tweede vraag dan nou. Wie staan bekend als die ijstervrouw? Oh my word. Hartog. Ijstervrouw. Ik weet hoe dit is, man. Sy was in Engeland, ons beweeg aan. Drie vrouwen. Gaan sien die clash gaan horen nogal lekker. Volgende ene. Waar is die laatste Olympische Spelen aangebied? Hartog. Mooi, Wijnand, dat is één. Volgende vraag. Wie het die laatste rugby wereldbeker gewen? Hertog Nieuw-Zeeland. Baie dankie, Dewald, voor het tweede ene. Dan het die laatste ene, laatste vraagje wat ek het. Watter sportelt staan bekend as The Big Easy? Daniels. Dewald, as hulle nie vir jou het. Los hande, wen die HTS-span. Nee, ons sal hierdie morgen op die veld uitzoek. Nee, ons sal hierdie morgen op die veld uitzoek. Hoor is op, Benny, ek wil net gauw vraag. Jy weet, ons... Ek gaan hom nie beantwoord, ek speel nie die spelen. Ons het so'n paar ou manne, want hierdie is nou die old boys, ne? Ja. Nou, Victor Matfield kan nie compare met sy pleisters tegen hierdie manne van ons span nie. Ek wil net by technisch hoor, het julle ook tenminste sulke ou manne in julle span. Ek denk jy, ons het so ou, maar ons het ou. Ek denk die rekening vir al die pleister is op hierdie stadium nogal een groot probleem. Gelukkig het ons sponsors gekry vir dit, Ben. Wonderlik, want ek wil sê, dit is nogal een uitgawe om te doen. Dewald, is jylle gerad en reg vermoorde? Ja, wel, ek denk nie, dit is baie groot, ek denk dit is baie meer soos een social ding, want dit is toch een ding wat die dorp saambring. Ja. So, maar ek denk ook nie, die ouwens gaan het lichtelik opvat en die mens wil toch nie verloor nie, so. Ja. Ek denk elke ou gaan spelen om te wen, so... Trots, nee. Ja, hy trots, en dis toch sy school, en soos wat een mens in Hertog of Technisch was, die woont nie in bierschool verloor, en dis allemaal gaan spelen om te wen. So, sal nou maar sien wat gebeur morgen aan 8:30 sal ons vir jou sê. Lekker, ja. Ek gaan self daar wees, en dan kan ons so'n bykie die inlichting deurstuur vir André ook hier op die lig. Wijnand, geleentheid dan nou, as iemand, jy het so'n paar jaar terug matriek geskryf daar in HTS, vertel ons bykie, wat beteken het vir jou om in HTS webbank te gewees het? Wel, ek het vandag vir van my vrienden gesê, dit is die plek waar jy geword het wie jy vandag is. Dit is die school en die onderwijsers wat daar is, wat die mens gemaakt is wie jy vandag is, en dit is, jy kan nooit ophou teruggeen, nie. En dis ons manier om terug te gee, is, het sê of het nou te wen, en of het net is om nog deel te neem, is net om terug te gee vir die plek waar die fondaties geleed vir die mens wees van wie jy is vandag. So dit is ongelooflik lekker, en partij keer is een mens is bietjie skrikkerig, jy is bang, jy kan nie van die school en van die verlede achterlaat nie, maar ek denk jy dis waar dit gaan nie, ek denk dit gaan oor daai, dit is jou fondaties, en net om terug te gee vir wie jy is en wat hulle jou gemaakt het. Selfde vraag wil ek vat in JP na jou en Zander toe specifiek gooi, wat beteken dit vir julle wat by die ondersteunersklap betrokken is en dan ook by die rugby betrokken is en iets soos dit om jou school te kan verteenwoordig? Benny, laas jaar het ons die Old Boys game gespeel, en na die Old Boys game, jy weet, is my hart seer, ons het verloor, ons het die shot gevat. Daai maandag toe bel Zander my, toe sê hy vir my, hoor jy so Japes, wat is jou gevoel by die school? Toe sê ek vir hom, dit is ons liefde. Ek meen, op die oomblik is my verloofde ook by die school onderwijser, maar dit is ons liefde. Jy weet, dit is wie ons groot gemaakt het, want van laerskool af, dan word dit een nieuwe setup. En ons het seker 3-4 weke mekaar gebel elke dag, en toe by Uten maar gaan sit en so ietsie gedrink en... Vergadering gehou. Ja, vergadering gehou. En toe besluit ons ondersteunersklap. Toe gaan sien ons die school en dis waar het ontstaan het. Is nou so'n bykie meer as 'n jaar wat hy bestaan. En dit is waarvoor ons die ondersteunersklap begin het vir die liefde vir die school as Hertog. Ok, en Sorita, daar by julle by die dames is dit weer ook een lekker ding om ons een bykie meroen weer oor jou kop te kan trek. Ja, dit is nou so toevallig dat het uitwerk, hierdie jaar is het nou ons 10 jaar reunie, so dit is sommer net goed om... En jy sê, ons mag nie sê oud girls nie. Nee! Dis was nou glad nie uit nie. Glad nog nie uit. So, ach, dis vir ons ook baie lekker om nou bykie by mekaar te kom en sommer weer op te bou na die reunie wat ook later van jaar is. So, dit is goeie gees en ons is baie opgewonde oor morgen. So nou specifiek dan nou ietsie net niet wat ek nou by die netbal wil bevestig. Wat moet mense weet by die netbal? Waarna moet hulle kyk? Waarna moet hulle doen? Want ek wil baie manne gaan langs die netbalbaan sit en hulle kan nie net kyk na die kortrokke nie. Hulle dan moet daarom nog bykie ietsie wees.
Nee, kijk, ons weet mans geniet altijd om een beetje netbal te kijken. Zoals ik zei, ons is niet oud dames nie, ons is daarom nog iets meeste, ja, meeste jonk en iets om te kijken, maar die belangrijkste ding... die belangrijkste... Oh, extra kaartjes bij die netbal. Ja, ja. Ja. Hoor, die prijs, die ingang het so pas opgegaan hoor. Maar ja, die belangrijkste ding om te weten van netbal, als je niet erg iets weet nie, is dat die ballen... Ik wil niet dat sê nie. Ja. Ja, ja, dit is dit. Wonderlik. Ek wil vir julle sê verskriklik dankie vir die saamso, maar meer vir dit wat ek weet julle doen by julle netbalspanne en by julle rugbyspanne waar julle julle skole gaan verteenwoordig, maar ook verteenwoordig eintlik maar ons allemaal in Witbank. So baie baie dankie vir dit en daar waar julle môre gaan Jordan speel. Dankie vir dit en baie dankie dat ons hierdie open uitnodiging Zander dan mag gee aan al die luisteraars. Môre 3:00 begin daai die 7 sal reeds maar môre aand 17:45 die dames en die manne 7:00. Ja nee, en asseblief, ons vra die publiek kom ondersteun helpende hand. Kom kyk, ek beloof vir jou, jy gaan nie spyt wees nie. Jy gaan koud kry, maar jy gaan nie spyt wees nie. Kom ons trek saam. Bye bye. Dankie julle. Bye bye sterkte. Bye dankie. Dit is baie lekker. Dit is die Old Boys en natuurlik, ek mag nie sê Old Girls nie, maar die girls speel ook dan nou môre Clash. Iets wat jy nie kan mis nie. 2 Junie waarna ons gaan kaartjies dan nou R10 per persoon, R20 per kar. 3:00 skop hy af met Sevens Rugby. So bring die kleinspanne kom kyk die rugby, hoe jolly billetjies. En dan 7:00 môre aan die rugby en die netbal 17:45 by Hersog se stadion. Jy kan dit nie mis nie. Net hierna gaan ons Middelburg toe. Jy kuier saam met my Benny Botha by Skoolike Leidenskoop. Jy is ingeskakel op jou nommer 1 radiostasie, Radio Kragbron. Dis waar jy wil wees. Ai, lekker gesels daar, die Old Boys and Girls Clash, wat môre gebeur tussen Hertsog en HTS Witbank. Maar ja, so beloof, gaan ons nou Middelburg toe en ons gesels met Hoërskool Middelburg met meneer Bertus Stein. Bertus, goeienaand en baie welkom. Goeienaand, baie dankie. Dankie dat jy saam met ons kuier, ons waardeer. Het gaan dit goed met Hoërskool Middelburg? Dit gaan baie goed met die skool op die oomblik. Ek kan vir jou baie nuus vertel. Ons het die laaste paar maande deelgeneem aan die Noordwes Universiteit se Super 16 wintersportbedrywighede en die spanne het 6 goud behaal, 2 silwers, 2 brons medaljes. So ons het regtig goed gedoen in die reeks en ons is natuurlik op die oomblik besig met ons liga wedstryde. En ons speel hierdie naweek en een van ons spanne speel uit in die finale in Nelspruit. So, MHS doen goed in die wintersporte ook op die oomblik. Raakvat, en soos het ons weet, het, is ons op die horizon van die akademiese eksamen wat natuurlijk nou gaan plaasvind, nê? 100% reg. Die eksamen begin maandag, die 5de Junie, en ons is besig hier aan die einde. Môre is dan natuurlijk die laaste dag, en al die onderwysers en die leerlinge is hard besig met laaste bietjie voorbereiding en bietjie hersiening voor die eksamen dan nou maandag afskop vir die volgende 3 weke. Is daar een droom saam met die graad 12's by julle? Altyd een droom, weet jy, en dit is, ons streef maar altyd na 100% slaagsyfer, en jy sal nie glo nie, ons het verlede jaar daarom ook nou ons 100% slaagsyfer gekry, met 262 A-simbole, wat rarig goed is, en weet jy, bedank aan die personeel by die skool, wat 20 van ons aan die eind om betrokke is op een of ander manier, of het nou chief makers is, en internal moderators, en senior merkers, so ons is hard bezig in die akademie, en dis ons maar ons bezigheid. Raakvat, maar Bert, is iets spesifiek waar oor ons graag wil gesels, is een indrukwekkende prys wat julle onlangs losgeslaan het, nee? Ja, ons is baie trots daarop. Vertel ons meer. Ons het ingeskryf vir 'n kompetisie wat deur AfriForum gehardloop word, en dit gaan oor wandel met waardigheid. En hierdie kompetisie gaan oor hoe dissipline in skole toegepas word. Ja. Jy sal nie glo nie, daar wen ons toe nou die beste dissipline stelsel in die land. Wat en so? Ons is verskrikkelijk trots daarop. En die onderwysers en die kinders selfs is rarig gedrewe om ons dissipline hoog op die lysie van prioriteite te hou. So AfriForum met maandag wat nou net verby is vir ons die trofee kom oorhandig en die sertifikaat oorhandig. Ons is in die koerante op die oomblik vir